Ons kan ons harte stil maak terwyl ons net so bly staan. Ons hemelse Vader, dankie vir 'n wonderlike en kosbare voorreg om vanmôre by mekaar te wees. Dankie dat U die behouder is van elke mens se lewe, dat U ons lewe in U hand het, dat U ons elke dag aan die hart vasdruk en dat in ons harte elke dag leef is om U te verheerlik, U naam groot te maak. Dankie dat daar in hierdie wêreld kinders van die Here is in wie U woon. Ja, U noem ons U eiendom. Ja, U woord sê U Here Jesus is ook die kinders van die Here se oudste broer. Dankie dat ons U kan ken in die krag van U volheid en dat U binne in elkeen woon en dat ons daardie volheid van God se genade kan ervaar. Ons harte gaan vanmôre uit na hulle wat siek is, hulle wat krankheid in die liggaam beleef en hulle wat in moeilike omstandighede is. Ons leef in 'n wêreld waarvan die Bybel sê, dit is ons op wie die eindes van die eeue gekom het. En wanneer die profeet in die Ou Testament dit uitroep, en hy praat oor die eindgebeure en die tyd wat verbygaan en die groot verdrukking wat op pad is en die anti-Christus gees wat oor die aarde spoel, dan sê hy vir ons, hierdie dinge is vir ons 'n teken van die voorspel. Ja, U woord sê vir ons, wanneer ons weet dit is die uur waar dit alreeds daar is om uit die slaap wakker te skud, want die saligheid is nou nader as toe ons gelowig geword het, beteken dit dat ons vanmôre opkyk en weet, dit is deur die werk van U Heilige Gees, dat ons 'n lied in die hart kan hê om te weet, en die einde van die tyd, wat rondom ons begin afspeel, kan sê, kom Here Jesus, kom haastig. Baie dankie vir elke kind van U. Dankie vir elke persoon wat kan getuig en weet dat Jesus Christus sy of haar verlosser is. Ons bid vir die kinders en die jong mense in hierdie tyd wat blootgestel is, soos al die ander, aan die grootste ellende en vervolging en onsekerheid. Maar ek wil bid dat dit sal bydra, dat mense na U toe sal vlug, in wie die volheid van God se genade in Jesus Christus woon. Dat elke mens in die naam van die Here Jesus sal kom skuiling vind, dat mense na U toe getrek sal word met koorde van liefde, en dat U in die binneste van elke mens die genade sal wakker maak om U te leer ken. Trek ons naby U, seën elkeen wat vanmôre gekom het, ons bid vir hulle wat siek is, baie dankie vir die wat U deur die operasies en deur 'n siekbed gedra het, en ons bid vir elkeen wat in nood is. Ons wil bid dat U vanmôre lippe van klei sal salf om die lof van God te verkondig, en dat ons sal diep insien in die verborgenheid van U woord, en dat dit vir ons 'n openbaring sal wees, en dat dit nie net vir ons kennis sal wees wat ons hoor, en ons soos Jakobus sê, ons in 'n spieël sien, en omdraai en vergeet hoe het ons gelyk nie, maar dat ons sal inleef in die tydsomstandighede waarin ons lewe. Praat vanmôre met ons, en trek ons met koorde van liefde naby U. Ons bid dit in Jesus se wonderlike en dierbare naam, met baie groot dankbaarheid in ons harte. Amen. Liewe kinders van die Here, vriende, hierdie paar weke wat verby is, het ons die voorreg gehad om deur daardie pragtige hemelland Namibië te reis. Ons het baie kinders van die Here gesien, maar ons het ook baie nuwe mense ontmoet, en ons gaan vanmôre juis uit die woord van die Here met U oor die hele paadjie bietjie gesels, totdat ons weer nou Vrydag aand laat hier by die huis gearriveer het. Maar in dit het daar vir my as persoon 'n nuwe realiteit wat ek al die jare geken het en waaroor ons preek waar geword. En my gebed is dat die Here die waarheid sal gebruik om ook U hart aan te raak en dat dit
totale lewensverandering in u as kind van die Here se lewe sal bring. Nou om te kom by hierdie kosbare waarheid, en ons gaan 3 kort gedeeltes in die Bybel lees, moet ons in die eerste plek vir u sê, dat alle antwoorde van nood in mense se lewens is in die bladsye van die Bybel opgeteken. Alles wat ons nodig het vir die tyd waarin ons lewe en die oplossings daarvoor is in God se woord. Ons moet geen ander hoop hê as dit wat die Here ook in sy woord met mekaar deel nie. Ons belewe, en ek hoef dit vanmôre nie vir u te sê nie, ons belewe vanmôre ontsettende, verskriklike tye op aarde. En as ons die bladsye van die Bybel oopmaak, dan is daar in die Bybel Bybelwaarheid wat 2000 jaar gelede geskryf is vir ons wat vanmôre hier sit. Ons gaan nie vanmôre tyd hê om oor alles te praat, maar ons gaan 'n paar gedagtes met u deel. Een van dit wat ek net vir u wil sê, waar ons nie by gaan uitkom nie, is die waarheid dat die Bybel 2000 jaar gelede deur die kinders van die Here geïnspireer geskryf is. Dit is ons op wie die eindes van die eeue gekom het. 4000 jaar het verloop. Die Heilige Gees is uitgestort, wat ons volgende Sondag oor met u gaan praat, die uitstorting en die krag en die genade van die Heilige Gees in ons harte. Ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Nou, ons weet dat daar die een persoon is, wat in hierdie wêreld, in hierdie oomblik woon, wat nie blootgestel is, en wat nie uitgelewer is, aan die tydsomstandighede waarin ons lewe nie. Dit het in u hart, en in my hart, in elke mens se lewe 'n absolute effek. En ons kan nie by dit verbykom nie, ons gaan dit nie wegwens nie, ons gaan nie probeer om anders te lewe en dink dit gaan verdwyn nie. Ons is in hierdie wêreld. En ons is aan alles blootgestel. En ons wil hê dat ek en jy nie 'n illusie moet hê oor die omstandighede van die wêreld waarin ons leef en die invloed wat dit op ons lewe het nie. Ek wil hê u en ek moet vanmôre na hierdie 3 kort gedagtes in die Bybel lees. Ons lees, as jy die Bybel sal bring het, maak dit oop by Lukas 21 vanaf vers 25. Nou, in Lukas 21 staan 'n profetiese rede en praat van die koms van die seun van die mens. Nou, ons kan mekaar maande lank besig hou met tekens van die tye en die anti-kris en al hierdie dinge. Maar dan mis ons die doel. En ons mis die antwoord. En ons mis die oplossing. As ons nie kyk, wat sê die Here, waar gaan ons 'n antwoord vind vir die tydsomstandighede waarin ons leef nie. Nou hier staan 'n kosbare waarheid. Hy sê, en daar sal tekens wees in vers 25, aan die son en die maan en die sterre en op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid wanneer see en branders reën. Die Bybel sê, die wêreld sal in 'n tydperk begin leef waar mense nie raad het nie. Met ander woorde, radeloos. Raad op vir die dinge wat oor die wêreld kom. Ons kan ure besig hou, maar ek gaan vir u net sê wat u weet, wat u elke dag op die media en op die nuusberigte en op die Facebook-blaaie en alles sien, rondom ons gebeur. Nou kom hy en hy sê, en dit sal 'n uitwerking op mense se lewens hê, dit wat gebeur. En hoor wat sê hy, wat sal gebeur? Hy sê, mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom, want die kragte van die hemele sal geskud word. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom op die wolke met groot krag en eerlikheid.
Nou praat hy vanmôre met kinders van die Here in vers 28 Lukas hoofstuk 21. En as hierdie dinge begin gebeur, hy sê nie as die dinge in volle swang is nie, as hierdie dinge in sy ergste is nie, hy sê as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, want julle verlossing is naby. Hier staan, die Here kom sy kinders haal. Die wegraping is voor die deur. Die Here Jesus het vir ons al hierdie dinge wat om ons gebeur, wat mense radeloos maak. Wys vir my vanmôre een persoon wat 'n landshoof is, wat 'n oplossing het vir die ellende van die wêreld, waarheen alles afstuur. Die konings van hierdie wêreld en die hooggeplaasdes sit vanmôre almal met hulle hande in hulle hare oor wat besig is om op aarde te gebeur. Die grootste moondhede het gister in bewing beland toe 'n staatshoof van 'n ou klein landjie langs Amerika 'n vrou opstaan en sy al die berede soldate van haar land vat en sê nou gaan ons oorlog. En nou is almal in die wêreld onseker oor 'n vrou wat al haar soldate bymekaar maak. Ons kan ure met dit besig hou. Maar ek wil vanmôre u onder 'n indruk bring. 'n Indruk van die tydsomstandighede waaronder ons leef. Want die Bybel sê vir ons, omdat julle die tydsomstandighede ken, dat die uur alreeds daar is om uit die slaap wakker te word. Ons leef in 'n wêreld wat nie slaap nie. Hulle snork, want mense weet nie wat om hulle gebeur nie. Nou hoor hierdie wonderlike woorde. Wat gebeur met kinders van die Here? As hulle opkyk en sien hierdie dinge begin gebeur, want hulle opkyk is die enigste hoop van hierdie wêreld. Jesus kom terug. En hierdie Pinksterdienste wat van volgende Sondag af voorlê, tot Woensdag aan, gaan juis daarop gemik wees, om vir u te wys, wat is die hoop? Wat is die oplossing? Miskien is hierdie Pinksterdienste van Sondagoggend, Maandag en Dinsdag en Woensdag aan, die laaste keer, dat u en ek Pinkster op aarde sal hou en vier. Kom ons kyk ook na 'n tweede gedeelte in die Bybel, en dan gaan ons daarna vir u die bekendste teks in die Bybel lees, wat almal elke dag behoort te ken. Ons lees Nehemia hoofstuk 8 vanaf vers 7. Nehemia hoofstuk 8. Nou wat gebeur het, as jy nou die vorige gedeeltes van Nehemia gaan lees, dan sal jy sien hoe hierdie kinders van die Here in gevangenskap was. Hoe hulle in 'n verskriklike lewenstoestand beleef het, dat hulle swaar gekry het. Hulle was in Babel. Die Here gebruik Nehemia om hierdie volk uit Babel uit te haal, maar met baie gevolge. In die nag het hy deur die dalpoort gery en na die mure van Jerusalem wat afgebreek is gekyk, en hy daar teruggegaan na Babel toe, en hy daar die Israeliete gaan uithaal. En hy het vir hulle weer gehelp om moed te skep. Om nie net te kyk na hierdie swaar kry en ellende. En hy wys vir hulle iets. En daarom moet kinders van die Here vanmôre hierdie woorde in hulle harte bewaar. Soos Israel, en ons is nie Israel nie, maar ons kan ons met hierdie waarheid identifiseer, want in die Nuwe Testament het God ook 'n volk. En daardie volk is weergebore kinders van die Here. En hy het bemoeienis met hulle. En hy maak met hulle moeite. En hoor wat skryf Nehemia, hoofstuk 7, vanaf die 7de vers vir hierdie kinders van die Here, of dan in die Nuwe Testament sprekende met u en my.
En Esra het die Here, die groote God geloof. En die hele volk het geantwoord, Amen, Amen. Hier is 'n kind van die Here. Hy vertel hulle wat God sê. En kinders van die Here sê, dit sal so wees. Amen. Dis die waarheid. Ons glo dit met ons hele hart. Met die opheffing van hulle hande. En nou wil ek vir u sê, elke keer wanneer 'n mens jou hande ophef na die hemel toe, dan moet dit gepaard gaan met die gesindheid wat in jou hart is. Hoor wat doen hierdie kinders van die Here. Hulle hoor God se woord. Hulle beaam dat dit sal so wees. Hulle is oortuig. En hulle het hulle hande op, met hulle opheffing van hulle hande, en hulle het gebuig en die Here aanbid met die aangesig na die aarde toe. Elke keer wanneer 'n mens sy hand opsteek na die hemel toe, moet sy gesig teen die grond wees, sê die Bybel. In my hart, dit moet net 'n lekker jolly tyd wees, soos die godsdienst van ons dag nie. Hulle hef hulle hande op en hulle sê, o Here, u woord is die waarheid, met hulle hande in die lug en hulle aangesig in die stof, voor God neergebuig, want dis ernstige tye waarin hulle lewe. En Jesua en Bani en Serepia, Jamin, Akub, Samatai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanam, Pelaga en die Leviete, het die volk in die wet onderrig. Hulle het vir hierdie volk, wat in Babel was, vir 400 jaar, het hulle weer aan God vastgemaak. Want in daai heidense land was hulle van God ontkoppel. Hulle was uit die tempel uit. Hulle was uit Jerusalem uit. Wat sê, dit is die plek waar God met sy volk is. En hier kom hy en hy begin, en hierdie profete van die Here leer die volk uit die wetboek van die Here. Onderwyl die volk op hulle plek bly staan. En hulle het uit die boek, uit die wet van God duidelik voorgelees en dit verklaar, sodat hulle verstaan het wat voorgelees is. Nou, hier is vir my 'n kenmerk van die Nuwe Testamentiese ingrype van God in hierdie wêreld. God het sy woord vir ons gegee. God het manne geroep en vroue, wat in sy diens staan om die woord van God met mense te deel en dit te verklaar. En die mense wat daarna geluister het, moes dit verstaan. God roep mense. Nie elke para wat 'n pastoor is en 'n dominee is, kan die woord van God verstaan nie. Hy moet deur God geroep wees. Hy moet deur die Here aangestel wees. Hy moet gered wees, hy moet vervul wees met God se gees, en hy moet die woord van God aan mense meedeel, sodat hulle dit kan verstaan. En dan hoor hierdie wonderlike waarheid. Hierdie God van orde. Daarop het Nehemia, hy was die gouverneur, en Esra die priester, die skrifgeleerde, en die Leviete wat die volk onderrig het, aan die hele volk gesê, hierdie dag is heilig aan die Here, julle God. Treur nie, wees nie, en ween nie, want die hele volk het geween toe hulle die woorde van die wet van God hoor. Nou gaan ons vanmôre 'n bietjie aandag gee in vers 11. Verder het hulle vir hulle gesê, gaan eet lekker spys, drink soet dranke, stuur porsies aan hulle vir wie niks berei is nie, want hierdie dag is heilig aan die Here ons Here. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Wanneer alles in duie stort, wanneer alles verwoes is, wanneer die mure van Jerusalem woes lê en die tempel met vuur verbrand is, en God sê, ek het julle nodig om in hierdie omstandighede te lewe, sê hy,
Die gesindheid van jou hart moet wees. Die blydskap in die Here sal jou beskutting wees. In die Nuwe Testament bedoel hy letterlik daardie pragtige vers wat ons almal ken in Filippense 4 vers 4. Hy sê, verbly jou in die Here. Ek herhaal, verbly jou. Hoe is dit moontlik dat 'n mens in die tydsomstandighede waarin ons lewe jou kan verbly? Jou in die Here kan verlustig en weet, as ek my in die Here verlustig, in die Here, dan is dit die ding wat my gaan beskerm, wat my gaan beskut. Om my in die Here te verlustig en my in die Here te verbly, kan net gebeur as ek weet wie hy is, wie hy persoonlik is vir my, wat hy beloof het en wat hy doen, en dat my lewe anders is as 'n wêreldling wat God nie ken nie. As ek vanmôre kan sê in hierdie wêreld, ek stap deur hierdie wêreld as 'n stryder van die kruis en 'n kind van die Here, het ek 'n geloofsposisie wat ek in hierdie wêreld kan inneem, dat ek op 'n ander gebied is as 'n mens wat God nie ken nie. En daarom is dit die nood van ons dag. Ek wil vir u sê, Lukas 21 vers 25 en verder aan wat ons gelees het sê, mense sal aan hulle harte beswyk van radeloosheid, van die dinge wat oor die wêreld kom. Ons is vanmôre daar. En hierdie dinge het lankal begin gebeur. En die bassein se blaas en die opneem van al die kinders van die Here in die hemel is voor die deur. Dis hier. En ek weet wanneer ek dit vanmôre sê die wêreld daar buite, my oupa het ook so gesê, en my ouma het ook vertel, die koms van die Here is daar, maar dit het nog nooit gebeur, dat daar 'n wêreldtoestand plaasvind. Hy sê van die dinge wat oor die wêreld kom. Wêreldgebeure is die verskriklikste realiteit in ons dag. Ek lees so 'n blaadjie, hulle sê dat net in Amerika het 'n 3/4 miljoen mense, 750.000 mense elke jaar 'n hartaanval. 'n 3/4 miljoen mense in Amerika, waar daar geld is, waar daar voorspoed is, waar daar nie 1/4 van die bekommernisse is wat in Suid-Afrika is nie, sterf of het 3/4 miljoen mense elke jaar 'n hartaanval. Dit is asof dit waar word, mense sal in hulle harte beswyk van radeloosheid van die goed wat oor die wêreld kom. Niemand op die aarde is uitgesluit nie, vrygestel van die dinge wat oor die wêreld kom nie. En nou kom die Here op 'n wonderlike manier, en hy leer ons uit Spreuke 4 vers 23 'n wonderlike waarheid. Nou ek wonder of u al ooit Spreuke 4 vers 23 in u hart bewaar het. Hoor hierdie mooi woorde. Hy sê in Spreuke 4 vers 23, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. By die wyse van en aanskoue van hierdie vers en die opdrag en die raad wat God vir ons in hierdie laaste uur op aarde gee, wat sê, bewaak jou hart. Nou praat hy nie van my bloedpompie nie. Hy praat van die goed wat by my ore ingaan en by my oë, en wat ek ervaar en deur my emosie gaan, moet ek blokke voorsit. Nou daar's 2 maniere om dit te doen. Eerstens wil ek vir u sê, om iets te bewaak, beteken ek moet dit uithou. Die wêreld gebeure, wat soos tsunamies, na mense aanstorm wat gebeur, is tot elke mens se beskikking.
En nou lyk dit soms vir my, asof al hierdie goed, wat in die wêreld gebeur, mense honger na. Want ons sit met 'n sensasie en 'n emosie behepte wêreld. Mense praat oor dit, en die een wil slimmer wees as die ander, en die een wil meer weet as die ander, en die een wil langer op die Facebook wees as die ander, en die ander wil meer. Al die goed wat in die wêreld gebeur, hulle ken die goddeloses en die antichriste en almal se name, en hulle weet al die negatiewe wat oor die wêreld kom. Met ander woorde, 'n mens moet onthou, jy moet jou hart bewaak teen al die slegte goed van wêreld gebeure. Jy moet dit, as jy dit wil hoor, moet jy genade by God kry om jou daarvan uit te sluit en af te sluit. Ek sê nie ons moet soos Oosthuis met ons kop in die sand staan nie. Daar is 'n massiewe aanslag op kinders van die Here se lewe. En ek wil iets met u deel. Ek glo, as ek die Bybel mooi verstaan, bedink die dinge wat daarbo is, en nie wat op die aarde is nie. Moet kinders van God weet, dit is nie God se plan dat jy alles van hierdie goddeloosheid in hierdie wêreld moet weet nie. Dis nie God se plan dat jy jou lewe moet vul om uit 'n asblik te lewe nie. En al hierdie gemors en verrotting van hierdie wêreld moet kennis dra van nie. Dis nie God se plan nie. Bedink die dinge wat daarbo is en nie wat op die aarde is nie. Ons moet opkyk as die dinge begin gebeur. Maar ons moet nie hierdie goed ons lewe maak rondom ons nie. Dis gevaarlik. Want dit kan jou op 'n baie diep dilemma se pad bring. Met ander woorde, ons moet nooit meer van die goed van hierdie wêreld in ons lewe toelaat, as die kennis wat ons van God het, en die kennis wat ons van die Bybel het nie. Ons moet nie toelaat dat ons in ons lewe meer van hierdie wêreld en sy goddeloosheid in ons harte dra, wat die goedheid en die genade en die guns en die waarheid van God se woord uit ons lewe steel nie. Iemand was eendag baie kwaad vir 'n dominee in die Kaap toe hy gepreek het en gesê het, hy preek en hy vertel vir mense die waarheid van die woord van God. Hy leer hulle die woord van God. Hy vertel hulle van die Here se genade en hy vertel al die positiewe Bybelse waarhede van God. En dan loop hulle huis toe, dan druk hulle daai knoppie van daai een oog duiwel, dan hel al daai goed uit hulle kop uit. Wat sy woorde. Bewaak jou hart. Meer as alles wat bewaar moet word. Want daaruit is die oorspronge van die lewe. Kom ons kyk 'n oomblik na Jesaja 41 vers 10. En as ons Jesaja 41 vers 10 lees, en die Here vir ons daai wonderlike waarheid oopbreek, dan sal ons lewe nooit weer dieselfde wees nie. Hoor hierdie mooi gedagte. God sê vir kinders van die Here, wat hy by geleentheid vir Israel gesê het, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Hoekom wil jy angstig rondkyk en sê die dinge wat gaan gebeur, en al hierdie goed moet weet? Die Bybel sê die anker is, jy behoort aan die koning van die konings en die Here van die Here, en niks kan na jou toe kom as hierdie God wat ons aanbid dit nie toelaat nie. So moet altyd onthou. Ons lees weer, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou. Ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. U moet Jesaja 41 vers 10, die lese van jou lewe maak. Skryf dit in jou motor se
boekie, skryf dit teen jou deur, skryf dit op die spieël wanneer jy skeer, skryf dit op die ingang van jou poorte, doen dit, weet wie jou God vir jou is, en ek en jy moet in die verhouding met daardie God staan, en dan kom die Here, en hy sê vir ons, ek wil vir julle iets leer, as jy dit weet, dan is Spreuke 18, vers 10, ook waar. Die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdige hardloop daarin en word beskud. As alles in hierdie wêreld om ons vou, alles in duie stort en dit lyk asof dit pikdonker op aarde is, onthou net, jy het 'n God wat sê, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Want die naam van die Here is 'n sterk toring, en die regverdige vlug daarin, en word beskud. As dinge in hierdie wêreld vir jou te veel word, as die stryd te groot word, en die aanslae hewig is, vlug na Jesus toe. Kom na hom toe, die lewende steen wat die bouers verwerp het, maar wat by God 'n uitverkore en 'n kosbare hoeksteen is. Hy sê, hy wat in hom glo, sal nooit beskaam word nie. Want ook help hy jou, ook ondersteun hy jou, met sy reddende regterhand. Daarom is hy die een, wat vir jou sê, ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Luister net na hierdie wonderlike waarheid. Ek wil vir u sê, met die oor die 7000 kilo's wat ons gery het en mense besoek het, het ons in Namibië daar by Eddie en Linda se huldeblyk wat die hele Namibië vir hom gevier het, in Okanja gestop, waarin ek die wonderlike voorreg gehad het om te kon deel wat hy vir God gedoen het en wat hulle vir die Here beteken het. En terwyl ons daar gesit het, het ek gesien hoe hierdie kinders van die Here, Linda en Eddie, se heengaan betreur, maar almal het daar opgestaan en 'n geleentheid gekry om vir 'n uur lang te gaan vertel hoe hierdie twee mense in hulle lewe 'n invloed uitgeoefen het en hoe hulle die Here dank vir dit wat hulle vir hulle beteken het en hulle aanvaar dat God hulle kom haal het. En toe ek in Corrie daar wegry, toe stop ons ander kant Okanja, waar hier aan die regterkant van die pad 'n kruisie staan, met 'n groot swart kol. Dis al wat oorgebly het van Eddie en Linda en hy kosbare vriend van ons, Fritz, wat saam met hulle daardie motor uitgebrand het toe iemand kop aan kop met hulle gebots het. En terwyl ek daar staan en ek sien hoe nietig en hoe klein en hoe magteloos ek en jy is. Mense wat vir God groot werk gedoen het. En ek staan daar en ek dink, hoe kan 'n mens jou in die Here verbly terwyl dit so lyk? En dan sê die Here, ek is jou God, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. En dit maak nie saak of ek in 'n Nissan Sani tot 'n klein bietjie as verbrand nie. Dan stap ek uit hierdie wêreld in heerlikheid in en God sê, jou werk op aarde is verby. Jou tyd is verby. Jou lewe wat jy vir my gelei het was genoeg. Dis vir jou tyd om huis toe te kom. En ek staan daar met blydskap in my hart, in die Here, om te weet, hy is die een
wat my asem in sy hand hou. Hy is die een wat 7900 kilometer, elke oomblik, elke parkie van daardie motor aan die gang hou. En ek het vir mense by die begrafnis Vrydag of Donderdag gesê, op Hemelvaart, waar Wolfie begrawe is, as elke amper 8000 kilometer wat ons gery het, as elke kilometer een motor by ons verby gery het, terwyl baie meer by ons verby gery het, was daar 8000 keer een tree tussen my en die dood. En hierdie wonderlike God wat ons aanbid, hou ons lewe in sy hand. En daarom kan ons verbly in die Here, want in die kind van die Here se lewe is daar niks wat kan gebeur wat die Here nie oor sy lewe toelaat nie. Wat die Here nie in beheer is nie. Wat die Here ons nie ons hand vashou nie. Ek wil hê ek moet vanmôre dit in ons hart bewaar. In 'n gebroke, stikkende wêreld loop ons in Langstrand af, in die straat waar ons gebly het. So eentjie daarna sien ek hier staan 'n man, 90% van die huise daar is toegesluit, vakansiehuise en oorseese mense wat mansions daar gebou het. Terwyl ons so loop, toe sien ek hier staan 'n man. En hy werk in die tuin. En ek stap aan hom toe en hy hou op, en ek sien die sweet loop hom af, en ons begin gesels. En later kom sy vroukie uit, Esmy. En ons begin gesels. Die kosbaarste 2 kinders van die Here. Esmy en Andrei. En hulle nooi ons in. En die volgende aand toe braai ons. En ons ontmoet hulle kinders, wat 800 kilos daar in die noorde opbly. En hulle het 'n babietjie. En die babietjie is vroeggebore. En ons praat vanmôre met hulle daarin. En hy op waar hulle langs die strand bly. En hulle sê die babietjie is nou 1,6 kilogram. En hulle wag vir hierdie babietjie om net 'n bietjie te groei tot 2 kilogram, dan kan hy die 800 kilometer terug na hulle huis toe in die noorde aanpak. Ek vra dan, ons as kinders van die Here, asseblief vir hulle bid. En daar terwyl ons gesels en ons kuier en ons praat oor hierdie lewenstoestand, toe kom ek agter, elke kind van God beleef dit. En ek wil sommer nou vir u sê wat dit beteken. Want daar is nie 'n kind van die Here wat naby Jesus lewe en vir wie hy lief is, wat nie deur die trials en die troubles en die krisisse en die ellende en die swaar kry en die pyn van hierdie lewe gaan nie. Want dit maak die kinders van die Here mooi mense wat hom vashou en aan wie hy sy lewe deel. Ek wil graag vir u wys dat daar net een teken van die tyd is, glo ek. As die Matteus 24 hoofstuk stikkend gepreek is, julle sal hoor van oorloë, gerugte van oorloë, aardbewings en pestsiektes op verskillende plekke. As ons na al die goed kyk en dan sien ons, dit is waar. My oupa het dit ook gepreek en hy het dit ook geglo. Maar om te sê, wanneer kom Jesus sy kinders haal? Moet ons vir mekaar sê. Die Bybel sê, net voor die bruilof van die lam. Want as die wegraping plaasvind, die kinders van die Here kom haal word, sal ons aan die tafel van die Here sit soos Jesus laaste in die eerste bediening van die nagmaal, toe hy die Pasga, die nagmaal gemaak het.
saam gewees het, en hy sê, julle sal dit nie weer eet saam met my voor in die huis van my Vader nie. So die dag as Jesus sy kinders kom haal, is die bruiloft van die lam daar, dan is ons saam met hom. En nou kom hy en hy sê hierdie wonderlike woord. Luister vanmôre daarna, skryf dit op jou hart, sê dit vir jou as jy vanmôre hier uitgaan, sê dit vir mekaar in die motor, sê dit as jy huis toe ry, sê dit elke dag vir die Here. Die bruiloft van die lam het gekom en sy bruid het haar gereed gemaak. As jy wil weet wanneer Jesus kom om sy kinders te kom haal, moenie kyk wanneer die mense kerk toe gaan nie. Kyk wanneer kinders van die Here hulle gereed maak. Jesus is op pad. En al wanneer 'n mens jou gereed maak, as jy na Jesus toe kom en jy saam met hom leef en jy in gebed is as jy op jou knieë is. Ons leef in die tyd van die swaar tye. Die moeilike omstandighede. Wat kinders van die Here mooi maak om naby Jesus te lewe. Ek wil saam met u dit deel. Hoor jy? Ons ry deur Keetmanshoop. En nou Pauline, wat 'n klein dogtertjie was 40 jaar gelede, of oor die 40 jaar gelede in my gemeente, in Keetmanshoop. Ons het haar mamma verlede Augustus begrawe toe ons daar deur gery het aan die Myrtle. Het ek gesien hoe hierdie wonderlike God vir haar en Jacques naby hom bring. En ons die aand daar by hulle in Keetmanshoop oorslaap. En ek sien wat God in Pauline en Jacques se lewe gedoen het. Want hy het sy skoonmamma verloor. Pauline se mamma het aan die Myrtle, ons het haar begrawe in die ouer huis. Augustus maand verlede jaar. 'n Paar maande daarna toe sterf sy mamma aan Henties Baai. En 'n rukkie daarna, toe sien hulle hy word al maarder en maarder en maarder. En met 'n lang gesukkel kry hulle ou Jacques by die dokter. Toe al hulle so groot gewas, saam met sy nier, uit sy liggaam uit. Die Here gebruik die trials en die troubles van ons lewe om ons naby hom te kry. Om ons aan sy hart vas te druk, om die swaar en die moeilik van 'n lewenspad kinders van die Here te heilig, te reinig en naby hom te bring. Ons dank die Here vir beterskap by jou Jacques. En die vraag in my hart is, hoe kom 'n mens by dit verby? Hoe kom 'n mens daaroor? Hoe gebeur dit dat dit vir jou draaglik word? Net wanneer Jesus Christus meer en meer plek in my lewe kry en ek al meer aan hom gehoorsaam word en ek die Bybel as my riglyn vat en God as my Vader met hom elke dag 'n pad loop. 'n Paar dae daarna toe sit ons in Swakopmund saam met klein Hendrik, wat nou al 'n groot man is, wat in my sonnaarskool in Sekunda was, saam met sy vrou Babie, en sy moet 'n groot operasie gaan. En ons sit daar in een van die restaurante en ons drink koffie die oggend, en terwyl ons daar sit en ons gesels en ons kuier en ons vertel en ons bid vir Babie, vir die operasie wat nou môre moet gebeur. Toe staan ons op om te loop, en terwyl almal loop, toe gryp die oom wat my skuins oor ons sit, die twee ooms, gryp een my aan die arm en hy sê, sit gou hier. En hy sê vir my, hoor, ek het jou nodig, die Here het jou vandag hier naartoe gestuur. Ek sê, wat is dit? Hy sê vir my, hierdie vriend van my, ek het hom gister ontmoet en ek het hom hier gesien sit. En ek het met hom begin gesels en hy sê vir my, sy hele lewe is uitmekaar. Sy vrou is weg. Die plekkie waar hy bly, het hulle vir hom gesê, in 2 weke, is dit verby dan, moet jy waai, ons het nie meer jou plek hier nie. Hy sê, dan gaan ek op die straat sit. En gisteraand, toe loop ek na my kas toe, en ek sien hierdie vriend van my, wat in die kas staan, 'n jaggeweer, sê vir my, ek sê jou help om van al hierdie probleme ontslae te raak.
Na die oggend sit hy in die restaurant en hy vat sy laaste bietjie geld om 'n koffiekie te gaan drink. En Corrie vra vir hom, wanneer laas het jy geëet? Hy sê 2 dae laas en sy gaan haal vir hom 'n maaltyd. En terwyl hy eet, toe begin ek met hom praat. En ek vra vir die Here, ons moet oormôre ry. Wat gaan van die man word? En ek vra vir hom, hoorie, watter kerk behoort jy? Waar aanbid jy? En hy sê vir my. En ek dink dadelik aan 'n dominee van daardie kerk, wat oor die 40 jaar gelede in Keetmanshoop was, wat ook gevlieg het, en toe het hy by geleentheid windhoek toe gevlieg en het die weste wind om in Botswana oorgedryf, en hy is van koers af en hulle sluit om in Botswana toe. En die Here herinner my aan hom, en ek vind uit, toe sy in Okanja, in die oude huis, en ek bel hom. Ek sê vir hom, hoor, hier is 'n lidmaat van julle kerk. Hierdie ouwe die Here nodig, hierdie ouwe hulp nodig. Hy sê, goed, môreoggend. Hy bel die plaaslike dominee daar, en hulle sit om mekaar, en hulle help hierdie persoon om weer 'n plekkie te kry om te bly, en weer sin in die lewe te vind. Ek wil vir u sê, mense beswyk aan hulle harte van radeloosheid. Bid ook asseblief vir hierdie man. Hy het die Here so nodig. Ek kom 'n entjie verder. En terwyl ons daar is, hoor ons van 2 kosbare vriende van ons wat Kaap toe is, want die vrou het 'n ongesteldheid in haar liggaam. En hulle gaan vir toetse. En toe hulle daar kom, toe vind hulle uit, sy het terminale kanker. 2 van haar ribbes is afgevreed deur die kanker. Dit het deur haar liggaam versprei in haar longe. En ek praat met haar, en ek sê, vrou, hoe gaan dit? Sy sê, daar is die fout nie. Daar is die fout nie. Hoe kom 'n mens deur dit? Hoe kom 'n mens met dit verby? Dit om my in die Here te verbly en my in my God verlustig, want dit is die beskutting van my. My verlustiging in die Here, dit is die beskutting van my. Jy sien wat doen die duiwel? As dit met mense sleg gaan, dan sê hy vir jou, jy is alleen in die moeilikheid. Jy kry alleen swaar. Hoor hierdie wonderlike waarheid. Ons weet, as ons in sulke omstandighede kom, ons gaan opkyk en sê, by Jesus is daar genesing. By hom is daar hoop. By hom is daar raad en sterkte. En ek wil graag die laaste gedagte met u doen. Kosbare vriende daar in Sekunda. Ons het vrou Erika 'n paar jaar gelede begrawe. En ons is in Namibië en ons sien is Sondag, ons gaan terugry George toe, verlede Sondag, en hulle sê, nee, Wolfie is oorlede, ons moet hom begrawe. En ons ry 'n ekstra 900 kilometer Sekunda. Of 1300 dan. En toe ons daar kom, die laaste keer wat ek met Wolfie gepraat het, sê ek van, hoorie, hoe gaan dit? Toe sê hy, ou dominee, ek sit op my stoel, as die kinders werk toe gaan, dan kyk ek vir die dammetjie en die eentjies, en dan weer vir die dammetjie, en dan weer vir die eentjie. En later kon hulle hom nie meer versorg nie. Ou Albert het hom 12 jaar in sy huis versorg. 'n Papa en 'n mamma, wat hulle lief gehad. En wanneer ons daar kom, by die begrafnis, en ons staan daar by die graf, toe kom die mense na my toe, en hulle vertel vir my, hoe Wolfie hulle na Jesus toe gelei het. Wat het hy vir die omgewing in die dorp en oral beteken? En toe ons die aand by die huis sit en ons kuier, toe vertel die kinders en die kleinkinders, wat hulle van Jesus leer, en wat hulle van Jesus weet, en wat hulle van God se woord leer, het hy vir hulle geleer.
Hulle gaan haal so 'n dik boek uit, en hulle sê, hier is 'n boek wat Wolfie geskryf het, 'n Bybelstudieboek. En al die goed wat jy preek, is hierin opgeskryf. Want hy het dit verkondig, hy het dit uitgedra. En sy rekenaar is vol Bybelstudies. En 'n tannie kom na my toe en sy sê, by die Bybelstudie wat Wolfie gehou het, in sy huis elke week, het ek Jesus ontmoet. Nou gaan ons vanmôre huis toe. Dan vra ons vir mekaar, wat hou mense so op die pad? As al die bare en die golwe oor jou gaan en alles vir jou in duisternis beland, en jy positief deur hierdie wêreld stap, en by die ouete huis waar hy gebly het, was die hele ouete huis by die diens, en sê, dit was 'n man, wat ons gesien het, wat elke dag positief staande gebly het, om vir die Here te leef, te midde van sy siekte, te midde van sy swaar kry. Nou wil ek afsluit met 'n hartseer pad. Ek het 2 pragtige kinders van die Here, saam met Wolfie, in ons gemeente gehad daar. En so 'n paar maande gelede, of 'n paar jaar gelede, toe het ek hierdie man, sy suster hier in die diens begrawe, in hierdie kerk, want hulle het van bo afgekom, en sy suster is hier oorlede met 'n ernstige kankerkrisis. En ons het saam met haar geloop tot die dag van haar dood, en ons het haar begrawe. Die dag toe ek hierdie man se hand vat, en sy vrou se hand, sê hulle, dominee, ons verlang, en ons wil so graag hê ons moet weer kuier. En so 'n paar maande gelede toe stuur hulle vir my sy briefie waarin hy afgesterf het. Ek wil jy moet vanmôre mooi na my luister, en ons moet dit in ons hart dra. Die kinders het hierdie ou uitgetrek. Hy het sy huis verloor. Hy het in 'n woonstel gaan bly. En later, toe kon hy nie die woonstel verder aanbly nie, want dit is ook nie betaal nie. Dit is hulle op straat. En terwyl hy gaan kuier in die Kaap, toe kry hy 'n hartaanval en hy sterf. Sy vroukie kom terug, en die kinders sê, ek soek jou nie in my huis nie, jy slaap nie by my oor nie. Hulle gaan sit daar in 'n ouete huis. Toe ons donderdag die diens hou, toe het sy woensdag haarself in die ouete huis opgehaal. Dan sien ek hoe hierdie hele wêreld onder die druk en die ellende en die hartseer en die pyn verkeer. En ons moet vir mekaar vanmôre sê, kinders van die Here, mekaar nodig. Ons moet deur hierdie wêreld stap as 'n stryder van die kruis van die Here Jesus. Want net kinders van God en hy innerlike krag en genade om soos Jesus, wanneer hy in sy sterfoomblik niks meer krag oor het nie, en hulle hom kruisig en 'n doringkroon op sy hoof sit, en 'n spies in sy sy nog kan bid, Vader, vergeef hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek wil hê ek moet vanmôre huis toe gaan. En ek wil hê ek en jy moet Spreuke 18 vers 10 lees. En ons moet Spreuke 18 vers 10 in ons hart bewaar. En ons moet 'n deel van ons lewe maak. Die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdige vlug daarin en word beskud. Dan staan hy, en ek sluit saam met u af vanmôre, met hierdie kosbare waarheid in Jesaja 55, of Jesaja 51. En as ons Jesaja 51 lees, dan kom staan die Here by u en my stil, en hy sê, hier is die oplossing, hier is die antwoord. 80% is bevind van goed wat sonde in die Bybel plaasgevind het, is wat mense aan mekaar gedoen het. En ons sê baie keer, dis die laaste strooi, wat die kameel se rug breek. Maar is die baie strooi, wat ons soms mee gebombardeer word, dat ons later nie meer
die laaste strooi kan dra nie. Mag die Here U my genade gee dat ons nooit strooi op mense se rug laai wat vir hulle te swaar is nie. Hoor hierdie mooi woorde en ek wil hê u moet huis toe gaan en Jesaja 51 gaan deurlees. En daar in Jesaja 51 staan hierdie woorde. Slaan jou oë op na die hemel en aanskou die aarde daaronder. Want die hemel sal soos rook verdwyn en die aarde soos 'n kleed verslyt. Kan u dit al sien? As jy deur die dorpe van hierdie wêreld ry, dan sien jy hoe loop die riool in die strate af. Jy sien hoe die mandjies, ons kon nie vir 'n 3/4 uur deur 'n klein dorpie wat kleiner is as Mosselbaai ry deur vereniging se strate wat soos 'n hoel lyk nie. Daar's nie plek nie. Hulle parkeer waar hulle wil, hulle staan waar hulle wil. Die riool is in die strate. Die asblikke lê omgegooi. Daar is niks in plek nie. Die Here sê die aarde sal verslyt, soos 'n kleed verslyt, en sy bewoners soos muskiete sterwe. Maar my heil sal vir ewig bestaan. God verander nie. As alles rondom ons in duie stort, en al die onsekerhede ons harte wil gryp, en ons wil treiter, dan sê die Here moet ons onthou, sy heil, sy redding, sy liefdevolle genade sal vir ewig bestaan, en my geregtigheid nie verbreek word nie. Hulle kan alles op aarde vernietig en verwoes en verbreek, maar die Here se reddende genade en heil sal nooit verbreek word nie. Luister na my, julle wat die geregtigheid ken, ons ken, Jesus is ons geregtigheid, in wie se hart my weg is, of my wet is. Wees nie bevrees vir die smaak van mense, en skrik nie vir hulle skimptaal nie, want die mot sal hulle opeet, soos 'n kleed, en die wurm sal hulle verteer soos 'n wol. Maar my geregtigheid sal vir ewig bestaan, en my heil van geslag tot geslag. O wolfie, die Here het hom gebruik. Sy begrafnis was 'n fees. En die mense het God gedank vir wat hy vir hulle op die pad beteken. Mag die Here ons elke dag aan sy liefde toehou. Mag hy ons vashou, want hy sê onthou, die verlustiging van my hart is in die dankbaarheid in my lewe om God te verheerlik. Die naam van die Here is 'n sterk toring, die regverdige vlug daarin, en daar word ek en jy beskud. Amen. Kom ons buig ons harte voor die Here. Here, daar is 'n wonderlike plek van stille rus naby die hart van God. 'n plek waar sonde nie ontrus naby die hart van God. Hoe dank ons U nie daarvoor nie. Kinders van die Here in hierdie wêreld wat skyn onder 'n krom en verdraaide geslag. Dankie dat ons vanmôre vir elkeen bid. Elkeen wat in nood is, elkeen in moeilike omstandighede. En saam met Paulus te kan sê, met my God spring ek oor 'n muur en loop ek ook 'n bende storm. Sit U werk deur die werking van U wondersoete Heilige Gees in ons harte voor en trek ons met koorde van liefde naby U. Ons bid en vra dit in Jesus se wonderlike, dierbare en ewige naam. Amen. Thank you.